Die eerste storie op ons voorblad, dit is seker iets wat na in jou hart is. Dit is na my hart. Algeto, ek en jy het nou voor die tyd bietjie gesels. Dit is hartseer dat dit nou eers gebeur. 11 dokters wat gereageer het op 'n oproep van ons nuwe minister van gesondheid, Dr. Esperance Luvindao, wat hulle dienste gratis aanbied. Hierdie 11 dokters, dis private dokters, so dis 'n ooreenkoms wat hulle nou met die staat aangegaan het en gaan nou spesifiek ingespan word by die Katutura gesondheidssentrum. So Algeto, tot 20 000 besoeke 'n maand en 700 tot 1000 pasiënte per dag. Die piekseisoen, ag, piektyd van 7 uur saans tot middernag. Die sentrum is 24 uur 'n dag oop. En daar was net 3 dokters aan diens, nou is daar dan 2 by. Nog planne om iets wat ek ook net wil noem. Kommas is ons ek sal amper sê ons streek wat die digst bevolkte is. Amper 500 000 mense. En dit het net een gesondheidsdistrik met beperkte infrastruktuur. En dan dink ek, ag, okay, nou hoekom is daar nie meer nie? Maar in elk geval, hierdie is 'n goeie begin. Algeto, en ander klinieke soos Okuryangava, wat hulle ook 24 uur wil oopmaak. Daai dienstye is van vandag af al klaar van 7 tot 7. En dan nou Maxuilili kliniek ook. En die hoop is dan dat dit in die omgewings waar dit is, dat dit die mense soontoe trek en weg van die Katutura gesondheidssentrum. En so dit is regtig 'n pleintjie vir private dokters wat hand opsteek en sê ons help. En ek hoop regtig ander private dokters sien dit. Asseblief, asseblief. En kry vandag skaam dat hulle nie gesê het hulle doen dit ook nie. Ja. Dit is so nodig. Dit is so nodig. En die staat gaan nie dit op sy eie reg kry nie. Maar ek dink dit is so goeie nuus dat daai klinieke se ure verleng word. Ek weet daar by Okuryangava kliniek, dit raak vol en 'n mens wag lank. Ek hoop net dies wat daar in beheer is, dit beteken nie mens moet nou langer wag nie. Ja, die idee is buitenom die druk te verlig, ook het dat die wagtyd dan ook bietjie verminder en dat mense vinniger gehelp word. Ja, so ek dink dis baie positief. Ons hoop maar, ons hou duim vas. Ons hou duim vas.